Hier, hoor hoe loop hy ding. Bliksem. Christophe, hoe voel hy, chom? Ja, man. Hier, kom vat hy lyn. O, moer. En hy gee hom gewoon die groot eister Tian. Ek het hom, chom, met jou voor die so. Blik, immer. Come on, skip. Choma! Ja, dis nou hoe jy het doen. Kyk aan vir die skipper, Soutie, hou hy man vast. Soutie, jy man top. Heerlikheid. Ja, geen lyn. Ja, wat jy doen, papa. Ja, wat jy. Luister, haal uit hy groen bottel haasel. Die skipper as aan die beer. Hy het my voor gepas, hoor. Dis 'n mooie hoor. Nee, ek dink ek het 10 trekke. Voel ek. En ek ben nog op die skool nou. Ja, Rachom, ons is op die regte plek vandag. Oh my, hy het afgeknip baie nou. Ek is baie bang vir my. Voel jy so? Ja. Hy voel tegen hier, hy is toe met die tuna op die dag gister. Ja, nee oor. Hier is het zo. Wat zie je nou? Je moet nog afnemen waar leuk knoop maar niet pas. Yes. Kyk nou, hier is die ervaring. Hy man het 'n tuna aan en hier aan die ander kant maak hy alweer 'n sterk stroop vas. Hy draai met sy linker aan. Yes. Nou. Nee, maar die skipper is 'n man van ware inborste. Ja, nee, jong. Dat is ook lekker op die dag. Ja, nee, choma. Dat is allemaal levendig. Moet je enig op ons was. Ja, Choma, hierdie goed sien 'n man net op die TV, maar vandag het ek en jy ons tunas binne in die boot, maat. Sou die lyk so wat nou reg vir nommer 2. Lyk my hierdie man is 'n pad water gehad. Ons het gedink ons het hom verloor. Fuck. Als ik zo ook iets zie, papa, ben ik gelukkig op ons. Ja, nee. Kijk, hij man het nou klaar, dan weer gebind. Nou is hij alweer aan met die tuna nog verder. Ja, maar zo'n pijn voor man. Plakse. Niemand is vast. Ja, die echt voor die hadden toch 50 kilo's. En dan spieren. Hij is gewoon pauzes op blok. Hij is gewoon hier ook weer. Jy sê hy moet eintlik vir Springbok haker gespeel het. Hy lyk wel as 'n fietser. Hy is finaal. Springbok 'n bietjie na toe kom op met Ja. Dit is sportjes. Ja. Die is sponsor. Die is super sissy, maar ek moet sê. Nee, wat? Hy man was so vraag van Hegel en nog nie daar. Kyk hier, jy het nog nie 'n tuna geland het nie. Moet jy saam met my praat nie. Ja. Ja, nee. Ja, laat 'n bietjie sampo, né? Vol. Plakse. Ek het gevoel hy vat met Ja, een. nee, so 'n lyn vas. Vat met Baie lyn bloot, ja. hallo, ek lê agterste dan. Ja, hy byt hy. Julle het net op 'n spot vir 80 meter. Ja, maar jy hoor ja. Hy kyk dit af met iets reg op die chama. As jy ander plek op die strip. Ja, as jy ander plek weet nie.
Yes! Yes! Woehoe! Plak je man! Hoor die waar is die ander tref voor? Sou dit man. Dan weet jy sou dit vas. Sou dit maar nie vas nie. Of hy vis volgende nie sou dit volgende. Stop maar hy pop in toe dan. Volgende. Hoor my maar net mooi lyk nog. Kom met, kom met, kom met, kom met, kom met, kom met, kom met. Ja. Het je gevat, John? Die stand ja. Ja, staan. Ja. Bliksem. We gaan amper aan. Veel plezier met die dag. Maar dat is ook voor echt. Dat is ook voor echt. Very Kwabi. Jan, dank Ek je wil helemaal. nou sê maar volgende week as dit by in is boek ek 'n trippie weer. Ek sien vir julle regstreeks uit die ateljee video. Yes, like a Gerald. Oh my god. Nou weer, wat nou skreef, wat nou Dat is skreef. een saamvat eigenlijk. Ja, maar het is dat dinge so nie man. Oei, ja, hij is braaf. Wat is een moeilijke aas, kom op. Kyk, hulle is ophou saam, hè. Ja, alles in orde. Kom nou voor. Ja, Sina, kom eens doen. Hij komt met. Hij gaat nou komen. Hij gaat hem nou Ja, vat. goed, ja, goed, ja. Hij gaat hem nou vat. Hij gaat hem nou vat. Yes, dat is nou hier. Dit is heel goed. Relax zo. Maar ga toch, joh. Ja, ek het ook goed opgelaat vir daai kompetisie. Ja, eerste. Ongelooflijk. Lees my daai. Hij gaat het. Bliksem. Double up. Double up. Double up. Woehoe. Bliksem dan. Dat is hoe het moet wezen. Right, zo gaat ons. Werk op daai kant, hè. Hij zwemt in, hij gain nou, hij gain, hij gain, hij gain, hij gain, hij gain. Breng hem Christian! Ja, het voelt zo. Hij is nog aan, hij is nog aan, hij komt aan, hij zwemt in, hij zwemt in. Tjommetje aan recht, tjommetje aan recht. Kom Tjommy, kom zo te vatten. Zo naar daar, zo waar. Nummer 2. Ready, ready. Woehoe, dat is een double up op hierdie boot op maat. Woehoe. Right Tom, nou werk jy hom. Oké, jou posisie reg. Tom, ik is onder. Dankie. Kijk jou. Werken zo, werken. Net uit. Man. Zeg je daar zo? As hy net nie wou dit doen. Hou hom so daar. Kom kant op daai kant. Ja, maar hij gaat weer omzwemmen. Kijk, hij is bezig om om te komen. Ek sal dit vashou. Ja, maar nie na daai vis die kant toe kom nie. Hou hom, hou net op daai kant toe. Nee, daai kant toe was vas. Double action. Double action. Double action. Hier. Ek jou. Wat was as die fucking vis net wil luister as hulle dit stoken. Ai, nou die geen lyn. So. Hij vat nog al lijn. Jo, my ek gee nie vat lyn. Voor de net Jan. Ken 'n bietjie naam. Vat hy weer 'n bietjie. Hoor hoe popai dan?
Daar weer afgesneden. Eerste ethisch. Yes, double guns. Wat een prachtige zonde. Wat is die kerst? Ja, Ja, zeg. nou ja, weer Rico. Dit is experience. As ons klere, die kan ek jy lank heb, ek sal kort heb. En dan kan hulle hom net vashou, dat hy net, ja, dis die bus eerste lang. Ons kyk net waar kom hy uit. Is hem nog een lang gap als het moet. Ja. Daar achter liggen. Ja. Dit is bang vir die lyne, man. Ja, die lijnen. Ja, hulle net. Hulle net hang. Ja, kan jy net jou hangers toe kry. Zo, je kan het dan, ja. Ja, hoe net. Hy wil na boor my kom, hè. Wat kan gaan kom? Een afsny. Ek weet nie of ek dit gaan sê. Hier kom ek hier af. Moet ek kyk laat jy kan wat ek. Ja, ek trek ja, ek moet hier die kant toe. Kan hy kyk? Diep. Asai, Soutman, jy het het. Asai. Ja, hom. Sit so op jou. Nee, ek het paal op die voor. Hou net om so, hou die stok daar so. Sommige hou net vas. Nee, woordelik jou net. Asai, jy het hom. Rico, vat die foon nie. Vat die foon nie. Ek het ook kaler hoor. Ja, ek maak op. Ons ry hier vanaf te vas. En hij man ook net eens in de vloer. Die heel mooi. Ek kyk vir dan, kyk ek hou hom. Dis die aangedag gehelp jou. Om te veel die man sien het. Zo net toe gebeur het nie. Ja, Net kyk hy stukkie van hy dan net in sy ook die hom so bietjie daarvan. Dis kry hom uit. Van hy man hou hom net, net tension dat hy maar vas. Weet jy laat ek kanel, hou hom net. ja, dat is wat ik zie. Het is ongelooflijk die ervaring. Ik kan het niet beschrijven. Net zoals Willy kom je naar bij die. Ga je een massa trekken. Mannen hebben betekend niks. Je moet het doen. Dit was wel op zijn beste. Weet je? Asai, hulle het hom buite. Yeah, I'll be right back. That's fine. You want to go down or up? Let's go down. Klim uit. Ah, nou net daar.
Kijk, mijn gap skills moet oefenen. Kijk, boer. Alan Kiri, zat hem op zijn kop. Mis. Dit is een hoekje goedkoop. Die willen dan vallen. Ja, dan, oh joh. Ja, nou moet ik niet zeggen dat ik heel veel niet. Denk je? Mooi man, hè? Zeg. Nou, kom. Wat is hij? Nummer 5 wat nou aankomt? Ja. Gooi met die kop die kant. Kop, daar kant. Oh, hoe kan dit getrekt? Ja. Kop die kant, hè? Kop die kant. Ja. Ja, kop aan jou kant daar zit. Oh, dat is een mooie. Plak, ik gevat hoor. Als nummer 5. Dan in die box. Prachtig skipsoppas is bijna. Lekker, lekker, lekker. Hoe lang vat het om door te gaan? Nee, dadelijk.